Die padda, die kat en Hennekie Pen. Nie so lank gelede nie, omtrent toe julle oupas en oumas klein was, het die padda, die kat en Hennekie Pen in 'n gerieflike, snoesige houthuisie saamgewoon. Die huisie was aangenaam en skoon, maar nie danksy die padda of die kat nie. Hennekie Pen moes al die werk doen, terwyl hulle in die bed lê. Sy moes die huis aan die kant maak, vuur maak, die skottelgoed was en die kos kook. "Hoekom staan julle nie op nie?" roep sy een oggend uit. "Dis pragtige weer. Julle kan die huis verf, of hout kap, of die hek regmaak." Maar die padda draai net om en steek sy kop onder die komberse. En die kat sê, "Hoe kan ek slaap as jy so kikkel?" Toe gaan haal Hennekie Pen 'n sak meel. "Vandag gaan ek brood bak," sê sy. "Wie sal die stoof vir my aansteek?" "Tog nie ek," gaap die kat en rek hom uit. "Tog nie ek," kreun die padda van onder die komberse. Toe gaan haal Hennekie Pen brandhout en steek die stoof aan. Sy was haar roeterige hande in die opwasbak. "Nou ja, wie gaan vir my die deeg knie?" vra sy. "Dis maklik." "Tog nie ek," mel die kat. "Dit lyk soos harde werk." "Tog nie ek," saanik die padda. "Ek sal nie weet wat om te doen nie." Toe knie Hennekie Pen die deeg maar self en sit die brood in die oond. Spoedig hang die heerlike geur van bakkende brood in die huis. "Nou ja, wie gaan die botter haal?" "Tog nie ek," sug die kat. "Ek slaap nog." "Tog nie ek," kla die padda. "Ek is te moeg." Toe gaan Hennekie Pen na die melkery en koop geel botter by die koei. Sy dra dit terug huis toe. "Nou ja, wie gaan die brood vir my sny?" vra sy en sit dit op die tafel. "Tog nie ek," huil die kat. "My poot is seer." "Tog nie ek," kwaak die padda. "Net nou sny ek myself." "Nou ja, wie gaan my help om die brood te eet?" vra Hennekie Pen. "Ek sal," skree die kat en kom by die leer afgejaag. "Ek ook," gil die padda en spring uit die bed. "Ag nee, moet tog nie soveel moeite doen nie," sê Hennekie Pen. Toe vat sy die brood onder die een vlek en die botter onder die ander, hardloop na die agterplaas en gaan sit op haar gemak daar. En sy het die hele brood stok alleen opgeëet.